En nie, o Here, het in die begin die aarde gegrondves, en die hemele is die werke van die hande. Hulle sal vergaan, maar U bly, en hulle sal almal soos 'n kleed versluit. En soos 'n mantel sal U hulle toerol, en hulle sal verander word, maar U is dieselfde, en die jare het geen einde nie. Nou watter een van die engele het hy ooit gesê, sit aan my regterhand totdat ek die vyande gemaak het, 'n voetbank van die voete. Is hulle nie almal dienende geeste, wat vir diens uitgestuur word, ter wille van die wat die saligheid sal beerwe? Net tot sover. Ja Here, ons het saam gesing, en dis die begeerte van ons harte, is dat U vir ons die woord sal oopbreek. Here, dis U woord. Deur die Gees breek U mense se lewens. Maak U dooies lewendig. En vernuwe U ons harte. Vanmôre, Here, is dit die enigste begeerte van ons harte. Spreek, Here, want die diensknegt en die diensmaagd luister. Amen. Ek wonder baie keer, hoe baie tyd spandeer ons om te dink oor die ewigheid? Baie tyd spandeer jy om te dink oor die ewigheid? As jy nou met jou eie lewe dink daaroor, hoe baie tyd gaan jy en jy dink net oor die ewigheid? Is al tye wat jy sit en jy dink oor die ewigheid en jy sê vir jouself, vorentoe as ek nou vorentoe dink, dan weet ek al gaan 'n dag aanbreek van die Jesus Christus ons kom haal, en dan gaan ek vir ewig saam met hom wees. Ewig gaan ek saam met hom wees. Maar baie keer dink ek terug, en ek dink daaroor dat, as ek terugdink, en ek dink terug en ek sê vir myself, daar was nog nooit te begin nie. Daar was nooit te begin by God gewees. Daar was slegs 'n begin gewees in die wêreld toe God geskep het, toe hy gespreek het en alles in wording gebring het. Maar sover as wat jy kan teruggaan, is daar nie 'n begin by God nie. En het jy al ooit daaroor gedink? Dat God die Vader, die Seun en die Heilige Gees, die drie eenheid, in ewigheid nog altyd daar was. Gelukkig, tevrede, in gemeenskap met mekaar. En die Bybel wil begin om vir ons hierdie een ding na vore te laat kom, want hy het al klaar gepraat in die begin van Hebreers, het hy gepraat oor God wat alles geskep het. Maar nou wil hy iets meer sê as net God wat alles geskep het. Hy wil vir ons vertel dat hierdie God het die aarde gegrondves, so hy wil vir ons vertel wat? Dat die aarde staan vas. Die aarde staan vas. As die psalmdigter vir ons sê, dat die hele aarde staan vas en die wêreld staan op pilare vas, dan is dit nie soos baie mense wat dink hulle is verskriklik bright en slim sê, die mense van daai tyd het gedink, dat die hele wêreld staan op pilare nie. Nee, maar hulle koppe was nie plat gewees. Wat wil hulle sê? God hou alles vas in sy hande. Alles is vas. Daar is nie een oomblik wat verbygaan in hierdie tyd en hierdie wêreld waarin ons lewe, waar God nie absoluut soewerein in beheer is nie. So die aarde is gegrondves. Die hele aarde is vas en hy hou dit vas in sy hande. En die hemel is die werke van sy hande. Dis hoe groot die God is wat ons aanbid. Die hemele, die sterre wat die uitspansel, biljoene en biljoene en biljoene sterrestelsels, wat elkeen binne in daai sterrestelsel biljoene sterre het, komete, planete, dinge wat ons nie eers met die blote oog kan sien nie, wat ons nie eers met die beste teleskope kan sien, het God gemaak vir sy eie glorie. Hy
met sy hande gemaak. Dis wat hy vir ons wil sê. Hy wil vir ons vertel, het jy enige idee hoe groot die God is wat ons aanbid? Dis wat hy vir jou vanmôre wil sê. Hy wil vanmôre vir jou sê, die skrywer wil vanmôre vir jou sê, verstaan jy wie hierdie God is wat jy aanbid? En verstaan jy dat alles wat in hierdie wêreld is op hierdie stadium is besig om te neig na chaos? Die tweede wet van termodinamika, hier staan dit in die Bybel. Alles gaan vernietig word. Hulle sal vergaan. Maar hier bly. En hulle sal almal soos 'n kleed versluit. En soos 'n mantel sal hulle toerol. En hulle sal verander word. Dis die wet van termodinamika, dit gaan verander word, alles verander. Alles neig na chaos. Alles sal vernietig word. Ek dink baie keer, dis om dit te verduidelik, en dink met myself, dis omtrent om in jou lewe te dink oor die goeders wat jy alles het. En jou familie, en alles wat jy kan aan dink wat in jou lewe is. En jy as 'n volwassene vat jou hande en jy hou dit so vas. Soos toe wat jy dit kan doen, hou jy dit vas. En jy het 'n klein seentjie of 'n dogtertjie wat langs jou staan en sy hou haar handjie so toe. Die beste wat sy kan doen. En iemand kom en hy vat 'n beker water en hy gooi dit in my hand en hy gooi dit in haar hand. Dan die tyd wat dit vat vir daai water om uit my hande uit te loop en uit haar hande uit te loop is net sekondes verskil. Maar die water gaan uitloop. Niks in hierdie wêreld is ewig. En Hebreers skrywer wil jou sê, as jy begin dink in hierdie tydperk waarin jy lewe, die tyd waarin jy God jou geplaas het, as jy enigstens begin dink dat jy hier gaan wees en dat die goed is wat jy dink by jouself, wat jy kan vashou, dat dit ewig is, dis nie ewig nie, dis tydelik. Niks wat jy het, niks wat jy bymekaar maak, niks wat jy bou, is ewig nie. Niks nie. Alles wat jy bymekaar kan sit, is jy jou handjies so goed moontlik hulle vashou en sê, ag Here, ek wil so graag hê almal moet nou net hier almal bymekaar wees, soos 'n hen, haar kleintjies onder sy vlekkies wil sê, dis die Here, ag asseblief, laat alles maar nou net so gaan soos dit nou is. Sê die Here in die volgende oomblik, alles gaan verdwyn, alles gaan tot einde. Alles in hierdie wêreld gaan tot 'n einde kom, en ek wil hê vanmôre moet jy dit weet. Want as jy dit verstaan, kan jy aangaan na die wonderlike van wie God is. Maar solank jy dink dat hierdie wêreld gaan ander, en solank as wat jy dink hierdie dinge in hierdie wêreld is veel belangrik, gaan jy nooit die grootheid van die almagtige God sien vir wie ons aanbid. Want jy kyk vas in die verkeerde goed. Waar is jou oë? Waar is jou oë? Waar is jou oë gerig? Ek wil gou vir julle saam met julle lees. Ek wil hê julle moet gou julle Bybels oopmaak by Psalm 102. Psalm 102. Ek gaan vir julle 'n gedeelte lees waar hierdie gedeelte wat hy in Hebreers aanhaal, waar dit vandaan kom. Want die Hebreers skrywer is die hele tyd besig om kos uit die Ou Testament uit na vore te bring vir ons. En nuwe goedes te bring. Hy is soos 'n goeie skrifgeleerde wat Jesus van praat, wat hy die ou en die nuwe bring hy na vore uit die skatkis uit. Dis presies wat hy doen. Hy bring uit die ou uit en hy bring dit nuut. Hy maak dit nuut vir ons. Hy vertel vir ons hoe wonderlik dit is. Psalm 102 skryf die psalmdigter van vers 12 af. My dae is soos 'n skaduwee wat lank geword het. Dis mooi, hè? My dae is soos 'n skaduwee wat lank geword het. Ek dink baie keer as die son so agter jou is, en hy is besig om agter jou te sak, nê? En jy kyk so voor jou. Hoe laat die son agter jou vooraf gaan, nê? Hoe langer is jou?
Hoe langer is jou skaduwee, hoe meer weet jy dat my lewe is besig om na 'n einde se kant te gaan. Dis wat die psalmdigter sê. Psalmdigter sê hy kyk na sy lewe en sy lewe, sy skaduwee vertel vir hom sy lewe is besig om na 'n einde te gaan. My dae is soos 'n skaduwee wat lank geword het. En ek, soos die plante verdor ek. Maar U, vers 13, o Here, U bly tot in ewigheid, en U gedenknaam van geslag tot geslag. En dan gaan hy aan in vers 26, julle kan die hele psalm gaan lees by die huis, maar vers 26 sê hy dan, in die voortyd het U die aarde gegrondves, en die hemel is die werke van die hande. Kan jy sien die Hebreers skrywe waar hy daai gedeelte vandaan kry. So die psalmdigter is besig om te vertel oor sy eie lewe. En hy kyk na sy eie lewe en hy kyk na sy lewe en hy sê my lewe is besig om tot 'n einde te kom. My lewe gaan verdor. Soos die plante daar buitekant verdor. As dit so mooi lyk net na die reën geval het en die blommetjies kom op. Almal van ons weet daai blommetjies gaan op 'n stadium verdor. Niemand kyk na die blomme en sê, "Jesus, dis al great in die blomme, hierdie blomme gaan hierdie jaar gaan dit vir ewig bly." Niemand van ons sê, "Jesus, dis al great, ek is so bly daar by die park, daai blomme is daar." Maar ek hoef nie na môre te gaan kyk nie. Ek kan maar in Desember gaan kyk. En die goed gaan bly. Nee, ek wil so vinnig as moontlik gaan kyk want ek weet dat gaan verdor. Vir die psalmdigter sê, "Hierdie ouens is slim, is dit nie?" Baie van ons lewe asof alles net gaan aangaan. Jy moet ons moeite doen, maar met mekaar, moeite doen om vir mekaar te sê, "Hey, ek is jammer." Moeite doen om vir mekaar te vergeef. Moeite doen in die huwelik om te sê, "Kom ons begin oor." Kom ek hou op dat dit oor my gaan. Maar die psalmdigter sê, as jy gaan oor jou lewe is tot einde. Jou lewe gaan tot einde kom, maar luister hier na vers 26. In die voortyd het die aarde grondves, die hemel is die werk van die hande, hulle sal vergaan, maar U sal bly. Ja, hulle almal sal soos 'n kleed verslyt, U verwissel hulle soos 'n kledingstuk en hulle verdwyn. Maar U bly dieselfde. En die jare het geen einde nie. U bly dieselfde en die jare het geen einde nie. Psalm 39 sê die volgende vers 5 sê, "Here, maak my einde aan my bekend. En wat die maat van my dae is, laat my weet hoe verganklik ek is." Here, herinner my aan hoe verganklik ek is. Ek dink dis een van die wonderlikste gebede wat ons kan bid in ons lewe. Die psalmdigters wil vir ons leer om te bid. En een van die gebed wat ek wil hê jy moet probeer in hierdie week wat voorlê, voordat jy begin bid, sê vir die Here, "Here, ek wil hê jy moet my herinner aan hoe verganklik ek is." Sê jy dit bid. So begin elke gebed en sê vir die Here, "Here, ek wil hê jy moet my herinner aan hoe verganklik ek is. En dat alles rondom my verganklik is en niks wat ek het en niks wat ek sien voor my gaan vir ewig hou nie. Ek wil hê jy moet my daarin herinner." Vers 6 sê van Psalm 39, "Kyk, jy het my dae in 'n paar handbreedtes gemaak." Dit is my mooi gestel, jy het my lewe is in 'n paar handbreedtes. En my leeftyd is soos niks voor U. Ja, spiere nietigheid staan elke mens daar, Sela. Waarlik die mens wandel as skaduwee rond, ja, hulle woel verniet. Hulle stapel op en weet nie wie dit sal insamel nie. Die mens, jy sien dit elke dag van jou lewe, sien jy hoe ons as mense voortgaan en ons dink by onsself, ons gaan vir ewig lewe. Ons dink sekere mense is so belangrik, maar elke liewe mens gaan op 'n stadium 'n klomp grond kry wat boor hom gaan val. Dan die belangrikste is
is die verhouding wat ek het met die ewige God, wat aanhou lewe en wat geen begin en geen einde het nie. 'n God wat nooit verander nie. It's my amazing. It's my amazing om die psalmdigter daarna te luister, wat Hebreers skrywer vir my sê, God verander nie. Jakobus sê dit mooi, Jakobus 1 vers 17. Hy sê, elke goeie gif, nee, elke goeie geskenk, en elke volmaakte gawe daal van bo af neer, van die Vader van die ligte. Hy wil maar net vir ons vertel dat by God is daar net lig, daar's geen duisternis by hom nie. Daar's nooit 'n duisternis by God nie. God is lig. By wie daar geen verandering of skaduwee of omkering is. Dit beteken God is altyd dieselfde. Hy bly dieselfde. Van die voortyd af tot nou toe leer God nog nooit iets nie. Hy het nog nooit iets bygeleer. Hy het nog nooit verander nie. Dis nie asof ek op 'n stadium iets gaan doen en die Here sê vir my, "Ai Johan, ek het nooit gedink jy gaan dit doen nie." As baie keer goed is wat ek doen, dan dink ek by myself, "Johan, hoe kon jy?" Maar die Here sê nooit, "Johan, ek het nooit gedink jy gaan dit doen nie." Hy het dit geweet. Van die voortyd af het hy alles geweet. Ek dink dis een van my die wonderlikste dinge van die skepping. As jy my vra, Johan, wat is vir jou die wonderlikste dinge van alles? Die wonderlikste ding vir my van alles, die onverklaarbare ding vir my van alles is, hoekom God enigsins ons gemaak het. Want van die begin af het hy geweet wat aan die kruis van Golgotha sou gebeur. Voor hy gemaak het, het hy geweet, dis waar hy net op pad is. Daar was nie 'n tweede plan nie, daar was nie 'n moontlikheid nie, daar was nie 'n gedagte van, miskien sal Adam en Eva daarom nie sondig nie. Daar's 'n kans dat hulle daarom nie sal sondig nie. Nee, God het geweet hulle gaan sondig. En God het geweet daar's 'n kruis. En van die begin af was sy plan vasgemaak, en hy was iemand gewees wat gesê het, ek sal nooit verander nie. Daarom as jy die Bybel lees en jy sien daar in die Bybel dat God van gedagte verander het en dit staan daar en God het besluit of God het bekeer, dan beteken dit maar net dat God wil vir jou vertel en jou denke en jou verstaan as mens, dat God sê, hoor hierso, ek gaan nie meer dit doen nie. Maar ek het van die begin af beplan om dit nie te doen nie. Sien dat ek verander het nie. Dis nie omdat ek gedink het, yes, nou leer Moses vir my daar 'n amazing ding wat ek nie weet nie. Moses wat met God praat en sê, Here, as jy nou al hierdie mense uitwis hier wat van Israel uit Egipte uitgetrek het, wat gaan die volke van die ding? Here, jy kan dit nie doen nie. En dan staan daar aan God, het hom bekeer. En hy het gesê, ek sal dit nie doen. Is dit omdat God gedink het, yes, Moses, jy is al sharp, ek het nog nooit daaroor gedink so. Okay, right. Sjoe, wat jy vir my vandag geleer het. Nee, Moses was die tipe van Christus. Wat elke keer sou instaan by die troon van God. Vir Johan Lou, by die troon van God sou intree en sê, moenie my kind vernietig nie. Moet hom nie uitwis. Hy behoort aan nie. Die ongelooflike van 'n God wat nooit sal verander nie. Dis vir my wonderlik. Dis vir my een van die wonderlikste dinge. Dit maak my ongelooflik rustig in my lewe, is om te weet hy verander nooit nie. Hy bly dieselfde. Sy liefde teenoor my bly elke dag dieselfde. Hoe amazing is dit? Is jou liefde teenoor my, is jou liefde teenoor jou vrou, is jou liefde teenoor jou kinders elke dag dieselfde. Maar God teenoor ons is elke dag, voel hy teenoor my as sy kind wat hy uitverkies het voor die grondlegging van die aarde, voel hy presies dieselfde oor my elke dag van my lewe. Maak nie saak wat ek doen nie. As jy dink dit gee jou die reg om sonde te doen, dan weet ek nie wat nie.
bring my in absolute aanbidding voor hierdie God en sê, U Here, U wat nooit verander, U wat alles weet van my, U wat my gekies het voor enigiets en toch steeds geweet het alles wat ek sou doen in my lewe, maar nie het gedoen het op grond van wie ek is nie, maar op grond van wie U is. Sien, elke keer as jy so met Hebreers besig is met die Bybel, dan wil jy half net weer teruggaan en alles verkondig oor wat die evangelie vir ons vertel, is dit nie. En dan moet jy vir jouself stop en sê, ok, kom ons kom net weer terug na Hebreers toe. So ongelooflike ryk gedeelte. Vers 13 van Hebreers 1 staan daar en aan watter een van die engele het hy ooit gesê, sit aan my regterhand sodat ek die vyande kan maak 'n voetbank van die voete. Dis ongelooflik nie dat deur die Bybel hierdie gedeelte oor en oor en oor herhaal word. Dat hy in die regterhand sit, dit word oor en oor herhaal. Hoekom? Gaan nou vir julle 'n paar gedeeltes vertel van waar dit oral herhaal word. Maar wat vir ons vertel word, hy sit aan die regterhand. Hy is 'n beheer, maar hier staan in die begin, en dan watter een van die engele het hy ooit gesê, sit aan my regterhand, totdat ek die vyande gemaak het, 'n voetbank vir u voete. Beteken dit, dat die vyande nog nie onder beheer is van hom nie. En daar moet iets plaasvind vir die vyande om onder beheer van hom te kom. Beteken dit die vyande is besig om rond te hardloop en hulle doen wat hulle wil. God is nie in beheer van hulle nie, maar hy gaan op 'n dag hulle almal in beheer bring van hom. Is dit wat dit sê? Toe Jesus die disippels, toe hy voor hy weggaan en hy praat met die disippels en hy gee vir hulle laaste opdrag, sê hy vir hulle. En die 11 disippels het na Galilea gegaan aan die berg waar hulle Jesus bestel het, Matteus 28 vers 16. En toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, maar sommige het getwyfel. Dit is my so amazing, die Bybel vertel alles. Daar was 'n paar ouens gewees wat disippels van die Here was, en hulle sien vir Jesus, en 'n klomp het hom aanbid en 'n klomp het getwyfel. En luister nou na vers 18, en Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Alle mag is aan my gegee. Nou kyk jy na hierdie twee gedeeltes en dan sê jy maar, weerspreek dit nie mekaar nie. Alles is dan aan hom gegee. Alles behoort aan hom. Die Bybel wil vir ons vertel dat op hierdie stadium, as ons as mense, sien ons nie die volheid nie. Ons sien nie die volheid nie. En dit wat die Hebreërs skrywer vir ons kom vertel is, hy wil vir ons vertel, wie wat ek wil hê julle moet julle oë rig op dat wat in die hemel aan die gang is. Want as jy jou oë rig wat op die aarde aan die gang is, dan sien jy nie die volheid nie. Jy sien nie die volle beeld van wat aangaan as jy hier op die aarde kyk nie. En hy gaan dit vir ons vertel in Hebreërs 2. Kom ek lees gou vir julle Hebreërs 2, vers 8. Ons gaan in diepte daaroor praat as ons daarby kom. Maar Hebreërs 2 vers 8 sê hy, alle dinge het hy onder sy voete gestel. Ok, so hier het hy nou vir ons gesê, totdat hy al die vyande onder die voete bring. Maar luister wat sê hy hier in die vers. Hy sê, aan alle dinge het hy onder sy voete gestel, want in die onderwerping van alle dinge aan hom, het hy niks uitgesonder wat aan hom onderwerp sou word nie. Maar nou sien ons nog nie dat alle dinge aan hom onderwerp is nie. Maar ons sien hom, naamlik Jesus, wat vir 'n kort tydjie minder as die engele gemaak is vanweë die lyde van die dood, met die heerlikheid en eer gekroon, sodat hy deur die genade van God vir elkeen die dood sou smaak. So wat is die probleem, sê die Hebreërs skrywer? Wat wil hy dan vir ons sê? Hy wil vir ons vertel dat alles wat in hierdie aarde is, alles wat hier rondom jou sien is, nietigheid. God is in beheer van alles. Alles is onder hom geplaas. Maar jy met jou oë op hierdie stadium sien dit nie so nie. En dis jou probleem. Wat jou grootste probleem in jou geestelike lewe is dat jy vergeet dat God in beheer is van alles wat plaasvind in jou lewe. Is dit nie so nie?
Wat is my grootste probleem in my lewe? As ek deur my week gaan en ek kom by tye en daar's goedheid wat gebeur in my lewe en daar's mense wat my teleurstel en daar's ouens wat nie doen wat ek vra nie. En al hierdie goedes, wat vergeet ek? God is in beheer. Ek wil so graag in beheer wees. Is dit nie? Ek wil so graag in beheer wees van alles en ek wil hier goedes beheer en ek probeer dit beheer vir alles, maar hoe meer ek dit probeer beheer, hoe meer besef ek kan dit nie beheer nie. En die Hebreers skrywer sê vir jou, daar's een wat dit klaar beheer. Raak rustig. Een van die wonderlikste boodskappe vir my vanmôre is om vir my te sê, Johan Lou, raak rustig in jou lewe. Daar is een wat in beheer is van alles wat plaasvind. Hy sit op die troon. Hoekom sit hy op die troon? Hoekom staan hy nie hier nie? As gedeeltes wat dit vertel dat hy staan, byvoorbeeld as Stefanus praat van hy staan, want hy staan daar omdat Stefanus wil vertel hy's besig om te kyk na en hy gaan oordeel. Dis hoekom hy staan. Maar hoekom sit hy hier? Want alles is slag gedoen. My slag gedoen. Oorwinning is behaal. Terwyl Jesus saam met sy disippels stap, sê Jesus die volgende in Johannes 12 vers 28, Vader, verheerlik U naam. Daar het toe 'n stem uit die hemel gekom, ek het dit verheerlik en ek sal dit verheerlik. Stem uit die hemel uit. En die skare wat daar staan en dit gehoor het gesê daar was 'n donderslag gewees. En ander gesê engel het met hom gespreek. En Jesus antwoord en sê hierdie stem het nie om my ontwil gekom nie, maar om julle ontwil. Hoekom het dit nie om Jesus se ontwil gekom nie, maar om hulle se ontwil? Jesus het klaar geweet dit gaan gebeur. Hulle het nie. Hulle oë was gerig op hier en nou. En omdat hulle oë op hier en nou gerig was, gaan hulle op 'n stadium in hulle lewens kom waar hulle almal hom gaan verlaat omdat hulle bang gaan raak. Maar hy is die een wat alles weet, hy weet dit is wat gaan gebeur. Daarom was dit nie vir hulle nie. Dit is nie vir hom nie, maar is vir hulle dat hulle moet weet, ek is in beheer. Maak nie saak wat jy sien op aarde plaasvind nie, God is absoluut in beheer. As Paulus sy boodskap stuur aan die ongelowiges in Handelinge 17 praat hy met die klomp ongelowiges. En as hy met hulle praat, dan sê hy vir hulle moet hulle self bekeer. Hy sê God dan het die tye van onkunde oorgesien en verkondig nou aan elke mens oral dat hulle moet bekeer, omdat hy 'n dag bepaal het waarop hy die wêreld in geregtigheid sal oordeel deur 'n man wat hy aangestel het. En hy het hiervan aan almal sekerheid gegee deur om uit die dode op te wek. Is 'n sekerheid, dis vas, God gaan oordeel. Daarom sit hy, want hy's in beheer van alles. God sit op die troon. In Hebreers word God sit op die troon 12 keer aangehaal. 12 keer. Gaan nie vir jou al die plekke sien, maar 12 keer jy gaan sien as ons deur Hebreërs werk, gaan jy dit sien. Ons het al klaar, in Hebreërs 1 vers 3 het ons klaar daaroor gepraat. Hier is die tweede keer waar ons daaroor al praat. Word het herhaling gesê, hy sit op die troon. Want die Hebreërs skrywer is wil mense wat wil teruggaan na die ou Joodse gebruike toe. Hulle wil terugneig daarna toe en hy wil vir hulle terugbring en sê, hoor hierso, daar's een wat in beheer is van alles. Hy het oorwin, die oorwinning het plaasgevind, hy is in beheer van alles. In die Nuwe Testament ook word dit oor en oor gebruik. So interessant waar dit gebruik word. In Handelinge 2 waar Petrus vir die mense oproep tot bekering word dit gebruik. In Romeine 8 waar hy vir hulle vertel hulle gaan deur ongelooflike moeilikheid in hulle lewens gaan. En hulle gaan vervolg word. Dieselfde in Petrus, 1 Petrus 3 as hulle vervolg gaan word. Wat sê hy vir hulle? Moenie worry nie, hy sit op die troon. So, Christene word doodgemaak, God sit op die troon. Christene ly, God sit op die troon. Christene verloor hulle werk,
God sit op die troon. Christene sterwe aan siektes, God sit op die troon. Christene kry siektes, Christene kry kanker, God sit op die troon. En daarom het ons as kinders van die Here elke dag hierdie boodskap nodig, oor en oor in ons lewens, om onsself daaraan te herinner en vir onsself te sê, God sit op die troon. As ek deur 'n krisis gaan in my lewe, wat moet ek vir myself sê? God sit op die troon. En ek weet daar's mense vanmôre wat dit nodig het om dit te hoor. God sit op die troon. My liewe boetie en sussie, jy kan worry tot jy blou in die gesig is. Wie wat gaan niks doen. Gaan jy net nog vinniger laat en nog 'n maagseer kry. Op jou eindig jy met 30 maagseer sit. En jy gaan worry. Maar worry het nog niemand verander nie. It's amazing, het jy dit geweet? Worry verander niets nie. As jy iemand gehad het en jy sy naam Worry gehad, sy naam is Worry. Hy sit op 'n stoel. En al wat hy doen as jy na hom kyk, is hy worry. Hy worry oor die lamp. Hy worry oor die goudprys. Hy het 30 televisies aan. Die een vertel vir hom wat in Rusland aan die gang is, wat is moeilikheid, hulle is naby. Hulle gaan enige oomblik en hulle iets afskiet. En dan is daar Iran. En hulle is so net die hele tyd moeilikheid. Is frightening wat hulle doen. In Amerika weet ons nie lekker wat daai ou doen nie. So is al hierdie televisie, meneer Worry sit met al hierdie televisies. En dan het hy sy werk. En hy het sy vrou. En hy het sy kinders wat eendag moet werk en eendag moet in hierdie land moet hulle werk kry, waar gaan hulle werk? En hy weet nie eens of hy naby genoeg aan die apteek bly nie. En die hospitaal klink vir hom ook ver. Is dit jy? Hier hy hom. Frightening. En kom ek sê vir jou. Niks verander. En anyway, die meeste van die goeders wat hy op die TV sien, hulle lieg anyway. Hebreers skrywer sê vir jou vanmôre, wie wat wil ek vir jou sê? Ek wil vir jou sê, my God is in beheer van alles en hy regeer oor alles. En ek wil nie jy moet dit onthou, vergeet nie. Ek wil nie jy moet dit vergeet. Nou luister waarmee sluit hy in 11 vers 14. Wil jy moet daarna toe gaan. Vers 14, hierdie is ongelooflik. Hy gaan afsluit. Hebreërs 1 vers 14. Hy vertel vir ons, Jesus is groter as alles. Hy sê, is hulle nie allemaal dienende geeste, dis die engele. Is hulle nie allemaal dienende geeste wat vir diens uitgestuur word, terwille van die wat die saligheid sal beerwe nie. So kom ek vertel jy net gou die rangorde in die wêreld. God is in beheer van alles. Hy het die hoogste rang van alles. God is in beheer van alles. En net onder hom is wie? Gelowiges. Gelowiges. Dis die uitverkorenes van hom. Dis onder hom. Jy sien, toe hy Adam en Eva gemaak het, het hy hulle wat gemaak van die hele skepping? Die kroon van die skepping. En as gevolg van hulle sonde het hulle wat geword? Minder as die engele. Weet jy dit? Ja, so, dit was die rangorde gewees. Die mens was die kroon van die skepping gewees, maar as gevolg van die sonde het die mens tydelik geword. Engele, hulle hou aan met lewe. En mense tydelik geword. Okay, as gevolg van hulle sonde. Hulle is nou in 'n rang, is hulle onder. Daarom is Hebreërs 2 praat van Jesus het aarde toe gekom en vir 'n tyd lank was hy minder as die engele. Waar was hy minder as die engele? In die terme dat hy sou sterwe. Maar die engele word vir ons vertel in hierdie gedeelte, hulle is dienende geeste. So die mense wat begin dink het dat Jesus is soos 'n engel,
En baie van die gelowe vandag, soos die Jehovah's wat nog steeds dink hy's 'n engel. My liewe mens, die engel is onder die gelowiges. Want die engele is wat? Hulle is dienende geeste wat vir die diens uitgestuur word ter wille van die wat die saligheid sal beerwe nie. Sal beerwe. Hulle is dienende geeste wat uitgestuur word vir die mense wat uitverkore is van die grondlegging van die aarde. Het God gesê, hierdie engele wat ek gemaak het, deur alles wat hulle doen verheerlik hulle my, maar ek maak hulle as dienende geeste vir die wat ek uitverkies het voor die grondlegging van die aarde. Nou het jy 'n probleem, sê Matteus, net op hierdie punt. Matteus 18 sê vir ons, vers 7, weet die wêreld weens die struikelblokke, want dit is noodsaaklik dat daar struikelblokke kom, maar weet die mens deur wie die struikelblokke kom. En as jou hand of jou voet jou laat struikel, kap dit af en gooi dit van jou af weg. Dit is vir jou beter om in die lewe in te gaan, krepeel of vermink as 2 hande of voete te hê en die ewige vuur gewerk te word. Okay, so as daar enigiets in jou lewe is wat jou laat struikel, my mens, kap dit af. Jou werk wat jou wegbring van die Here af, kap jou werk af en kry vir jou ander werk. Gaan verkoop toffies op die hoek. As wat jy die hoogste sakewerk het en daai werk is besig om jou in die hel in te stuur. Dis wat hierdie gedeelte sê. Dis beter om toffies op die hoek te verkoop en ewig saam met die Here te wees, as om die hoogste sakeman te wees in die hel te beland. Verstaan jy die sin daarvan? En dan gaan hy aan. Hy sê as jou oog jou laat struikel, ruk dit uit, werk dit weg van jou af. Dis vir jou beter om met 1 oog in die lewe in te gaan as om 2 oë te hê en die hel sy vuur gewerk te word. En dan vers 10. Pas op dat julle nie een van hierdie kleintjies verag nie. Wie is die kleintjies? Gelowiges. Dis waaroor hy praat. Hy praat oor die gelowiges. Nou sê hy, pas op dat julle nie een van hierdie kleintjies verag nie. Want ek sê vir julle dat hulle engele in die hemel altyd die aangesig sien van my Vader wat in die hemel is. Hierdie kindertjies, gelowiges, sien elke oomblik hulle engele sit voor die troon van God. Hy staan voor die troon van God en hulle sien die aangesig van God. En God se aangesig sien my. En as ek enige behoefte of probleem het, sal hy engel stuur om my te help. Dis wat dit sê. Maar God is groter as die engele. Die engele is gemaak as diensknegte vir die gelowiges. So as jy wil worry, weet ek nie waar jy gaan worry. Want as biljoene engele wat gemaak is en voor God se troon staan, en God wat regeer oor alles, wat in beheer is van elke engel, sien my aangesig. Hy kyk na my. Hy weet wat ek nodig het. Daar's baie kere in my lewe wat hy sê, Johan het nie op hierdie stadium hulp nodig nie. Wil jy my vertrou? En dan is daar kere wat hy sê, gaan help daai jou stomme siel. En voordat jy 'n sekond kan verbystaan, is daar 'n engel wat vir my help. Want niks in hierdie lewe gebeur per ongeluk nie. Daar's geen per ongeluk. Dit is nie per ongeluk dat ek vanmôre na hierdie plek toe gery het en dat daar nie 'n kar was wat in my vasgery het. Terwyl ek besig was om te ry as gelowige, was daar engele gewees wat besig is om my kar te begelei. As ek môre werk toe gaan,
Dis dieselfde. Elke dag van my lewe is daar 'n karton, wat noem dit, duisende en duisende engele rondom my, en hulle beheer my lewe, want God is in beheer van alles, en niks sal met my gebeur, as God dit nie toelaat nie. Daarom is daar nie per ongeluk. En niks in hierdie wêreld wat ek kan verloor, het enige waarde, behalwe my ewige siel nie. En daarom is die gebed van elke gelowige: Here, as U enigiets van my moet wegvat, vat dit weg. Want niks is belangriker vir my as om vir U groot te maak, die een wat van alle ewigheid af is, tot in alle ewigheid sal wees. En dat U my deel gemaak het van hierdie ongelooflike plan. En dat ek eendag saam met U gaan lewe, Here. Mag niks skeiding bring tussen U en my. Regeer oor my lewe. Is dit jou gebed? Regeer oor my lewe. Amen. Kom ons by ons. Here, vanmôre wil ek begin om te sê, Here, ek is 'n tydelike wese. Tydelik op hierdie aarde. Tydelik geplaas in 'n bepaalde tyd in 'n geskiedenis van die wêreld. My lewe gaan wees soos 2 handbreedtes. En dan is ek weg. My grootste begeerte, Here, is dat terwyl ek in hierdie lewe as iemand wat besig is om te sterwe, as dat ek 'n impak sal maak vir U naam, en dat mense sal sien die almagtige God wat ek aanbid. Dat ek sal wandel in hierdie wêreld met geen vrees vir wat enige iemand of enige iets in my lewe mag doen of mag plaasvind nie. Want ek het 'n hemelse Vader en ek het sy seun wat sit op die troon en heers. En alles is onder U. En Here, nou sien ons dit nog nie. Ons sien amok en ons sien chaos in die wêreld. En ons sien mense mekaar doodskiet en ons sien haat en ons sien nait. Maar die oomblik as ons oë opkyk na U, dan sien ons U regeer. En hierdie goeders gaan net vir 'n tyd lank gebeur. En dan gaan dit tot einde gebring word. En dan gaan ons voor die troon van U staan. En dan gaan al wat saak maak, gaan wees, Johan, het jy vir my gelewe?